Goeiedag vriende, ons is vandag in ons tweede dagstukkie en in hoofstuk 2 van Filippense. Soos ek vir die laaste keer gesê het, daar is seker 5 temas, hooftemas in Filippense. En die tema wat ek op fokus is net hoe God in aksie is en hoe God goed bestuur en hoe Paulus dit sien, God se hand in die hele brief. Ons sien in hoofstuk 1 die woordkeuses wat Paulus gebruik, is woordkeuses wat ons sekuriteit gee, is woordkeuses wat ons sien hoe God net goed wat hy begin, sal hy voltooi. Die woorde soos sal, dis net wonderlik om te sien, die sekuriteit wat Paulus in die brief inbou en hoe hy God sien, hoe hy die high view het van God, die hoë verhewende aangesig tot God. En in hoofstuk 2 is al weer 4 paragrawe. Ek gaan meestal van my aandag fokus aan die 2 middelste paragrawe en die laaste paragraaf is net 'n paar goedjies uitwys. So kom ons gaan in hoofstuk 2 in. Dis hoofstuk 2, die hoofstuk 2, die eerste gedeelte is nederigheid en motief. Paulus sê, hou dop jou motief. Moet niks doen uit selfsug of eersug nie, maar sien ander hoër as jy. Hy sê ook, wees hierdie gesindheid. Die Engelse woord is mindset. So, dit is net wonderlik om te sien hoe Paulus ons motief gee, hoe hy kom uitwys het in hoofstuk 1, en nou in hoofstuk 2 sê hy, moet niks doen nie, moenie preek nie, moenie advies gee nie, moenie enigiets doen uit selfsug of eersug nie, maar verneder jouself en sien ander hoër as jy. In ander woorde, jy plaas jouself in 'n posisie om te dien, van onderaf op, jy plaas jouself in 'n posisie om te dien. Die tweede gedeelte is regtig vir my die groot gedeelte. Dis waar Paulus kom wys hoe Jesus homself verneder het tot die punt van dood en hoe God hom dan nog daarna kom verhewe het bo alles. So ons sien in hoofstuk die tweede gedeelte in vers 8 sien ons Jesus Christus, alhoewel hy die gestalte van God gehad het hy nie vasgehou in gelykheid met God nie. Hy het hom verder kom verneder om in gestalte van 'n slaaf te kom. Verder verneder as mens te verskyn. Hy was gehoorsaam tot die punt van dood, selfs dood op 'n kruis. Kruisdood was die vernederendste dood wat die mens kan hê. En as gevolg van hierdie gehoorsaamheid, as gevolg van die leefstyl van kruis, as gevolg van Christus, as gevolg van die feit dat hy hom in homself geplaas het om te kan dien, het God hom verhewe bo almal, die naam gegee bo alle name, almal sal sy naam bely. Die derde gedeelte van hierdie hoofstuk 2, die derde paragraaf, hier van vers 12 af, sien ons hierdie ligdraer hoofstuk. En Paulus sê, as gevolg van die motivering wat jy nou het, omdat Christus so geleef het, as gevolg van hierdie motivering, wees nou gehoorsaam, met eerbied en ongesag, lewe as 'n verloste mens. Wees nou gehoorsaam. Hy sê, soos julle gehoorsaam was in my teenwoordigheid, wees nou gehoorsaam terwyl ek nie daar is nie. Wees nou gehoorsaam as gevolg van hierdie motief, as gevolg van Jesus Christus doen. En wees gehoorsaam en eerbied en ontzag, lewe as verloste mense. Die Engelse woord sê, work out your salvation with fear and trembling. Dan gaan die tweede stuk is so belangrik. Hoekom moet ons so lewe? Hoekom moet ons gehoorsaam wees? Die motief is Jesus Christus, maar dan kom hy na en sê, want dit is God wat in julle die gewilligheid en bekwaam maak om sy wil uit te voer. Sien, as 2 motiewe. Een motief is Jesus het so gelewe, het homself geplaas as 'n dienaar en opgewerk om mense hoër as hy te sien. Dis een motivering. Dan die tweede motivering is, hoor die lewe nou so,
want God werk in jou wil en hy bekwam jou om sy wil uit te voer. Ons lees dit in Hebreërs 13, ons lees dit in Titus 2, ons lees dit in 2 Korintiërs 8, waar God in ons werk en hierdie mense kweek wat vir hom, vir sy glorie. Dan sê hy as gevolg van hierdie manier van lewe, hy sê, doen nou alles sonder om te kla of te praat. Hoe kan 'n mens goed doen, sonder te kla of te praat as dit moeilik gaan? Want jy weet God werk in jou. Is dit nie ongelooflik nie? En Paulus sê, en as ons in moeilike tye, Paulus wat lê in die tronk, en as ons in moeilike tye kan lewe, en ons kan God se hand in sien, en ons vertrou God, en ons praat nie teen nie, en ons kla nie, en ons amper judge nie vir God. God, hoekom dit, ons vertrou sy wil, sy plan, dan sê Paulus, gaan ons soos ligdraers wees. Ons gaan soos ligdraers wees in hierdie korrupte wêreld. Is dit nie amazing nie, dat hierdie leefstyl, wat ons God vertrou, en wat ons God se vrede het, gaan ons anders te maak in die wêreld, en dit gaan ons laat ligdraers wees. Hoe leef jy in so 'n manier? Wel, daar is motief nou, 2 motiewe, want Jesus Christus se gelewe, want God werk in ons, dis amper soos 'n toebroodjie, hy hou ons mooi in die middel, ons lewe so, ons praat nie teen nie, want Jesus Christus is 'n voorbeeld, God werk in ons het dit, maar dan sê hy ook, deur die woord van lewe uit te dra, hou vas daaraan. En ons woord sê, to hold fast on the book of life. Is dit net nie 'n ding waar ons moeilike tye moet ons nie wegdryf van God af nie, maar ons moet na God toe hardloop. Ons moet nie moan en teepraat kla nie. Ons moet na God toe hardloop, sy plan vertrou, sy wil vertrou. En Paulus sê, as ons daai leefstyl gaan hê, waar ons gemotiveer is deur Jesus Christus, waar ons weet God werk in ons, dis twee sekerhede, en ons hardloop na hom toe, na die woord van God toe, na die lewendige woord van God toe, soos Jesus lees dit ook in Psalm 131 lees ons dit, dat ons na hom toe sal hardloop in hierdie tye, dat ons dan soos ligdraers sal wees vir die wêreld. En die laaste gedeelte is waar Timoteus en Epaphroditus die net voorbeelde is van hierdie leefstyl. Hulle het karaktereienskappe van diensbaarheid, hulle het karaktereienskappe van waar hulle self gee, en selfs amper die punt van dood, soos Paulus gesê het. So my vraag vanoggend en my gebed vanoggend vir ons is, leef ons so? Hardloop ons na God in hierdie tye? Vertrou ons God? Kla ons of teepraat ons? Grumbling en murmuring en questioning? Of vertrou ons God se plan vir ons? Kom ons kyk wat Christus gedoen het, laat dit ons motiveer. Kom ons weet, daar's 'n sekuriteit dat God in ons werk, wat Paulus ons hier gee. En hy sê, doen dit alles sonder om te kla en te praat. Lewe so, en julle sal ligdraers wees. Lewe in hierdie manier, en julle sal die wêreld wys wie ek is. En hardloop na my toe, nie weg van my af nie. En dis my gebed vir ons vanoggend, dat ons na God sal hardloop in die moeilike tye. Sien julle môre is ons in hoofstuk 3, en ek vertrou julle sal deur Filippense saam met my werk, en dat julle dit sal ondersoek, en ons raak maar ons scratch maar die surface, ons raak maar die oppervlakte hierso, maar ek wil julle net die lense gee, waar ons God raak sien in die woord, en in al in Filippense. Lekker dag.